Goeiemôre en dit is Saterdag. Ja, ek en Karen is alweer op pad om bietjie vir julle beeldmateriaal bymekaar te gaan maak, want pad langs skop af binne 'n paar weke. As ek praat van 'n paar, kyk in Engels is 'n couple is 2 in Engels. En ons is daar 'n bietjie verder as 'n couple weke weg van dit af, maar dis seker so 4 weke dan is ons 100% in die pad met pad langs. So, vanoggend gaan ons Denysville toe. Ons het in Denysville gaan beeldmateriaal doen, so rukkie terug daar by Arnieu. En vanmôre gaan ons deur, ons is geboek daar vir vandag en vanmôre, by 'n paar plekke waar ons moet gaan beeldmateriaal doen. So, ons is op pad, ons gaan vir julle aan die gang hou, ons gaan vir julle vertel wat gebeur so met die reis saam. Die plan is om dit bietjie anderster te doen as wat ons dit voorheen gedoen het. En nou Susie vertel net vir my waar ek moet ry. So ons gaan dit bietjie anderster doen as wat ons voorheen gedoen het. Maar ons kyk hoe kom dit uit. Sien julle nou daar. Op toer deur die RSA se beeldskone vlaktes, pad langs onder Afrika se eindelose lug, besoek ons vergete klein ou dorpies, herleef saam met ons hul geskiedenis en kuns. Pad langs die RSA reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Spore ontvou waar krimme dartbome staan, besienswaardighede blink in elke sonnestraal. Elke nuwe myl bring onvertelde stories in hierdie land vol van skoonheid en euforie. Pad langs die RSA reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Saam ontdek ons baie nuut, ons reis is feit, ons harte vry. Elke dorp het 'n lied wat fluister, stories wat vir altyd by ons bly. Pad langs die RSA reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Pad langs. Ek sit hierso met Margaret en sy is hierso by my grandfather's cat. Nou kyk, vir Andrew ken ons nou al redelik baie lank, maar ons het nog nooit video materiaal gevat hier binne en nog nooit reg eintlik iets gedoen oor hierdie plek nie. So, ek wil bitter graag van jou af alles praat op ons, vertel vir ons. Andrew vertrou my. Grandfather's cat eerste. Ja. Ja, die Grandfather's cat is net een van daai plekke. Baie interessant, Andrew het nog nooit geadverteer
vir die plek nie. Hy doen nie bemarking. Dis regtig Dis so. als word of mouth. Ja. En hy's net op Sondag oop. Ja. Vir die plek eksklusief maak. Ja. Van 10:00 in die oggend tot 4:00 in die middag. 4:00 in die middag is die laaste rounds. So die mense kom hierso van 12:00 kant af begin hulle aan te kom met hulle sê as hulle te vroeg kom dan drink hulle te veel. Ja. En dis 'n brouwery. Andrew brou sy eie bier. Ek is seker julle gaan met hom praat Ja, oor die ons gaan gesels oor oor die daai brou. brou. Ek het 'n paar jaar terug het ek hier begin werk as 'n waitress. Okay. Ja, COVID het baie mense se lewens so 'n bietjie ondersteboor gegooi. Verander, ja. Heeltemal verander en ek moes na dese uitspring en aan die ander kant van die bar wees wat ek nog nooit in my hele lewe was. Ek moes leer om 'n waitress en 'n bar lady te word op 2 Ja. En so in my travels, hulle sê ek het een van die grootste T-shirt versamelings in die dorp, want ek het amper by elke pub en elke restaurant gewerk. Genade. So toe het ek by Andrew hulle begin werk en dinge het net amazing uitgewerk toe ek die dog box oorvat wat op daai stadium die dog house was, dog house cheese was. Die kaas, ja. Het dinge baie vir my begin verander en soveel so dat ons het nou the Dog Box Blues Cafe. My jene. Ja. Wat ons musiek aande doen hier so elke 6 weke. Ons doen met Music and Mischief Evenings. Ja, en dis drama en musiek en sang en ons probeer almal tevrede stel. Ja. Of niemand tevrede stel, want ek kan nie. En dit gebeur als hier by die Grandfather's Camp. Ja, dis baie lekker. Yes. Ja. Hoorie, en jy is nou in beheer daar langs aan by die kombuis. Ja. Lekker, maar het ek 'n voeltjie verkeerd hoor, vlyk maar jy sing ook of jy is 'n kunstenaar of iets so? Ek is baie lief vir musiek. Jy sien? Ek is baie lief vir musiek en ja, ons het nou al 'n klavier in die galery en gesit sodat ons kan sanglesse begin gee. Okay. Die paartjie wat vir my werk, my chef en barista, wat die koffie maak. Ongelukkig is hulle nou nie hier vandag nie, want hulle was in daai 4 storie van gister. O ja. Hulle voel nie te goed nie, maar sy is 'n gekwalifiseerde pianis om op te lei, musiekklasse te gee en ons wil sanglesse gee. Ja. So die ou klavier staan daar, die familieklavier, ek gaan een van die dae begin Hy gaan werk. Ja. Hy gaan begin werk. Mooi man. Hoorie, okay, so, vat ons gou deur die hele plekkie en dan sal ek daar vir Andrew gryp. 100% So, om ek stap kom gou ons- saam met Kom julle ons deur. stap. Ek dink ons begin hier aan die kant. Tot onlangs was die plekkie oop gewees en toe het Andrew besluit om dit toe te bou vir die winter. Ja, yes. Dis nou waar jy bietjie meer privaat wil wees. Al die kunswerke is syne, dis goed wat hy self maak. Hy's verskriklik artisties, soos jy kan sien daar. En die tema van die grandfather's cat, daar's 'n storie daaraan verbonde. Dit is my grandfather's cat en jy moet vir hom vra wat dit is. O, okay. Hy sal vir julle kan vertel. Ja, hoofsaaklik hulle bier wat ons verkoop, maar ook Christa is van België. Ja. So hulle het, as jy op die menu kyk, sal jy sien daar's 'n seksie wat sê ingevoerde Belgiese bier. Okay. Interessant, dit is verskriklik baie hoër in alkohol as ons in hulle. Oeh. Ja, as een van daai smart So jy moet definitief eet as jy hier is. Ja, soos Andrew sê, sy bier, as daar staan 6%, is dit guaranteed no less. O ja, okay. Die ander kant van die spektrum. Ja, en hierdie is ons stoep. Almal is welkom, diere en kinders en soos julle kan sien, ons ouma speel goed een kant en daar's ons klavier wat ons gebruik. Is dit die klavier waarop jy Dis die plaas. Nee, dis die tweede klavier op die premise.
Ja, hy word gebruik gedurende Music and Mischief aan. Dan ons 'n pianis. En ons Lekker maak bond, musiek hè? op hierdie stoep. Sjoe. Ja. Iemand het vir my eendag gevra, hoe sal jy die Grandfather Scat beskryf? En die beste wat ek mee kon opkom is African motifs meets European elegance. Dis nogal baie nice. Né? Ja, dit is. Dit werk nice. nogal. Ja, jy moet dit vir hom gee vir 'n slogan. Ja, African motifs meets. So my dogboxie is daar. Kom ons gaan kyk na die dogbox, hè? En die rede hoekom sy naam 'n dogbox is, want dit is wat hoe hy lyk, dit is wat hy is. Soos jy daar kan sien. Okay. En dis waar ons die kos vandaan maak. Dogbox. Ja. Cafe. Andrew is natuurlik 'n sailor. Ja, natuurlik. As jy van daai kant af kyk en jy sien daar staan 'n groot bord wat sê sailors welcome. Aha. En bikers also. Ek weet Ja, die ons- bikers hou daarvan om hiernatoe. ons het nou die dag gesê wat ons nou gaan doen is ons gaan vir ons 'n bikers parkering maak rondom daai boom. Okay. Wat sê bikers parking. Ja. Maar dan gaan ons sê bikers welcome to we'll make sailors out of you yet. Ja, Okay. soos jy kan sien, ons bly by die dam. Ja, natuurlik. Dis wat ons definieer. Ja, yes. Ja, en dis Andrew se tuin. Sy famous tuin. Die plek Wat het nie so totaal- gelyk 'n paar jaar terug nie. Totaal waterless garden. Ja, yes. En dis al syne. Okay. So hier gaan biertuin gedoen word. O, lekker, ja. Sy bier en blues musiek. Ja, Dis die droom. okay. Daar waar die blou bootjie is, gaan ons die stage sit. Sommige daar reg voor Spasimoto. Ja, dit sal lekker wees, nie. Ek koop my kombuis is nie baie die mekaar nie, maar daar's ietsie wat ek vir julle daar kan wys. Maar onthou dis 'n werkende kombuis. Dis 'n werkende kombuis, net soos jy daar sê. Toe ek oorneem, het ek maar net alles wat ek gehad het ek gebring en ons het Andrew en Chris het my gehelp dat ons hierdie kombuisie inrig. Okay. En daar is ons mural, dogbox mural wat ons gemaak het uit. Goeie genade. Ja, ek het teels verniet gekry, klomp teels en toe verf ek hulle en dis Andrew se handewerk en my handewerk. Ek dink jy kan as jy mooi kyk kan jy duidelik sien waar's myne en waar's syne, maar dis nou ons dogbox mural. Okay. En dit is Alalia. Alalia, say hello. Ek moet sê dit ruik heerlik. Die reuke wat hier uitkom. Kan ons jou ietsie maak om te eet? Het jy al geëet vandag? Nog nie. Maar ek kan vir julle 'n platter maak, Ja. 2, dan sit ietsie net ligs om te eet of ek kan vir julle ontbyt. My ontbyt is bedien ek tot 4:00 in die middag. So, kom ek wys julle die menu. Ja. Laat ek net hier draai. Hierdie is die dogbox se breakfast menu, all day breakfast menu. Ja. So Dis omtrent 'n dogbox. die mense sê dit pas, maar jy is altyd in die dogbox hè. Ja, ja. Ja, dis Ja, daar is die menu. oor die menu. Ons sluit dit net oop op Sondag saam met Andrew. Ek Okay. maak 9:00 oop vir Okay. breakfast. En dit is dan behalwe vir spesiale events wat ons doen. So sundowners, biertuin of music and mischief aande ja. en as iemand die plek wil gebruik vir 'n funksie.
Okay. So hoofsaaklik net op Sondag oop, maar ons maak ook spesiale geleenthede. Tot hoe laat is hulle oop? Tot 4 uur. Wat tot 4? Of laat ek so sê, last rounds is 4 uur. Okay. En partymal bestel die ouens nogal baie last rounds. Nee, die kan ek glo. En dan bly hulle so 'n bietjie langer. Die kan ek glo. Maar 10 6 uur is ons. Okay. En dit was ook Andrew en Christa se besluit dat hulle wil kom aftree, hulle wil die plekkie bou. Ja, Maar hulle wil nie hulle self doodwerk nie. dis hy. Dis hy. En dis kom die mense so daarvan hou want dit is so eksklusief. Ja, jy sien. Ja. Wat ruik so lekker daar? Ek dink dis Alalia, are you busy with the pies? Oh, dis ons pies. En ons kry ons pies van Jake's hier langs en af en is die beste pies. As ek nie kan sê in die val 3 ook nie in die Vrystaat, dis regtig verskriklik lekker. En dis wat jy nou ruik, die Is dit so? peppersteak pie. So ons kan vir julle peppersteak pie. Ja, ek dink dit sal lekker wees. Peppersteak of hoender. Wil jy, ek het nogal so gedink. Lali, add a peppersteak and a chicken pie. Ja. It's for this couple here. Peppersteak. Nice. Yeah, okay, this is the brewery. These are the fermenting tanks. And that's basically, this is where we do all the process. So that's the mash tank. And that's, we would crush the barley or wheat or whatever we're using Ja, in a mill. We'd actually crack it, not crush it, just crack it. Yeah. And then we put it into a cheesecloth bag, put it into there, and we, that's the kettle over there. And we would heat the mash tank up to 68 degrees. And we've got a little step controller over there, which will hold it at 68 degrees for an hour. ja. And the reason for doing that is at 68 degrees, you activate the enzymes Oh, yes. in the barley, and that turns the starches into fermentable sugars. Okay. So anyway, that we'll keep that at 68 degrees for an hour. Then we will transfer the water into that tank, Okay. which is basically the boiling tank. And we'll give it a good rolling boil for an hour as well. And that's where we add the hops. And the hops will sit in there for an hour. And the reason for boiling it for an hour is it pasteurizes everything. Oh, And ja. it'll kill bacteria and Yeah. that. It's good for the hops because it dissolves the oil. Okay. And it also, you wouldn't have a lid on it. So a lot of the bad flavors evaporate. Goes up. And after the hour, we would cool it quite rapidly. And I use that chiller up there. Okay. We cool it and we would transfer it to one of the fermenting tanks. And generally it cools down to about 21, 22 degrees. Yeah. And then, How long does it then stay in that then we'd add the yeast into the tank and it'll sit there for a month. Oh, Yeah. jeez. Today the bigger breweries shortcut that, Ja, but it'll sit there for a month and then, 3 weeks to a month. okay. And then after that, keg it or bottle it. And then if we bottle it, it's another 2-3 weeks before we can actually serve Oh, it. so, Yeah. ja. Right. And that's sort of basically the process. Yeah. Yeah, and geez, you can't believe that it's such a tiny operation, actually. Yeah. Well, this really started off as this was in my back garden in my home. I always wanted a brewery, so I built this. And we sized it this size because one person can. Ja, hold ken, the production. We didn't want to employ people. Ja, no, that makes sense. That makes sense. Jeez. And just by default, it ended up being a brewery. It wasn't meant to be. Yeah. Ja. Yeah, and that's more or less what we do. We do
We do an amber, a dark ale, and a wit beer. Okay. Wit beer is like a Weiss. Yeah. Those are the main ones we do, and then we do some seasonal beers. So if we get cherries off our cherry tree, we do a cherry beer, and we do a honey and pumpkin. Gee whiz. Yeah. And that thing is busy fermenting there. I can see Yeah. with the Now that's the amber ale. Okay. That's been going for about a week. Okay. Sure. That's coming towards the end of its fermentation. Okay. It's vigorous fermentation, and it'll just slowly ferment for another 2-3 weeks or so. Okay. Yeah. Jeez. Yeah. This was a bit of fun, which turned into, still a bit of fun. It's a bit of a hobby for me. Yeah, a hobby turning into a business. Yeah, yeah. And I'm just lucky we don't have to live off it, so Yeah. it's a bit of pocket money. Yeah. It's a bit of fun. And that's why you enjoy it. Yeah. That's why you enjoy it. My goodness. Andrew, thank you very much for this. Pleasure. It's very nice. Yeah. I've always wanted to come in here and I never did. So now we've done it. So yeah, and we'll definitely have a beer before we go. Yeah. No, good. Thank you. Yeah. Op toer deur die RSA se beeldskone vlaktes, pad langs onder Afrika se eindelose lug, besoek ons vergete klein ou dorpies, herleef saam met ons hul geskiedenis en kuns. Pad langs deur die RSA reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Spore ontvou waar krimme tartbome staan, besienswaardighede blink in elke sonnestraal. Elke nuwe myl bring onvertelde stories in hierdie land vol van skoonheid en euforie. Wat langs hierdie RSA reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Saam ontdek ons baie nuut, ons reis is feit, ons harte vry. Elke dorp het 'n lied wat fluister, stories wat vir altyd by ons bly.